Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Sy agtige koorde van liefde. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Efesiërs hoofstuk 4 vers 32. Die beginsel wat ingeskerp word deur die opdrag wees hartlik teenoor mekaar, Romeine hoofstuk 12 vers 10, lê aan die fondament van gesinsgeluk. Onvriendelikheid, klagtes en woede sluit Jesus uit die woning uit. Ek het gesien dat engele van God uit 'n huis sal vlug waar daar onaangename woorde, ergernis en twis is. Sagmoedige maniere, vrolike gesprekke en liefdevolle dade sal die harte van kinders aan hul ouers bind deur die syagtige koorde van liefde en sal meer doen om die huis aantreklik te maak as die skaarste ornamente wat vir goud gekoop kan word. Teer liefde moet altyd gekoester word tussen man en vrou, ouers en kinders, broers en susters. Elke haastige woord moet teruggehou word en daar moet nie eens die skyn van 'n gebrek aan liefde vir mekaar wees nie. Kinders moet hul ouers respekteer en eerbiedig, en ouers moet geduld, vriendelikheid en liefde vir hulle kinders toon. Elkeen moet op elke moontlike manier daarna streef om die lede van die gesinskring tevrede te stel en gelukkig te maak. Dade van vriendelikheid sal harte saambind en hulle nader bring aan die hart van Hom uit wie elke vrygewige impuls ontspring. Die klein aandag, die klein dade van liefde en selfopoffering, wat so stil soos die geur van 'n blom uit die lewe vloei, dit maak geen geringe deel van die seëninge en geluk van die lewe uit nie. O, watter strale van sagtheid en skoonheid het in die daaglikse lewe van ons Verlosser geskyn. Watter soetheid het uit sy teenwoordigheid gevloei. Dieselfde Gees sal in sy kinders geopenbaar word. Diegene met wie Christus woon, sal omring word deur 'n goddelike atmosfeer. Hul wit klere van reinheid sal geurig wees met parfuum uit die tuin van die Here. Hulle gesigte sal lig van syne weerkaats en die pad verhelder vir struikelende en moeg voete.